Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag maandag, die 12de Mei 2025. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word kortliks weergegee. En ons hoofopskrifte vandag sê, skietery in Durbanville, 1 man sterf in woonkompleks. Nuushooftrekke vir vandag lyk so, lewenslange gevangenisstraf vir 'n man wat sy 72-jarige ouma verkrag het. Skietery vind plaas in Durbanville in 'n woonkompleks, 1 inwoner sterf. Grondonteeneming sal geskied, volgens adjunkpresident. Rybewyskaartmasjien weer in werking, maar vir hoe lank? Skole rugby uitslaa van die afgelope naweek. Jong bokkies verloor teen Nieu-Seeland. Vrydag was dit soos 'n rolprent wat afgespeel het in Durbanville na verskeie skote afgevuur was by 'n woonkompleks, naamlik die Village Lane kompleks. 'n Man is in die oor en weer skietery getref en is op die toneel doodverklaar. Ook is die Cobblewalk inkopiesentrum dig by daardie kompleks geleë. Volgens inligting is verskeie skote afgevuur. Die persoon wat verantwoordelik was vir die moord het glo in sy motor gespring en weggejaag. Blykbaar het inwoners wat ondervra is gemeld dat hulle nog skote in die omgewing gehoor het. Dit kon dalk van die skieter se kant af gekom het toe hy op die vlug geslaan het. Die hele voorval het net na 1600 uur afgespeel. Daar word beweer deur inwoners van 'n ander kompleks dat die skieter en die oorledene in dieselfde kompleks woonagtig was. Die polisie ondersoek die voorval en sal vasstel of 'n risie dalk of ander gebeurtenis gelei het tot hierdie tragiese skietery. Die buurt is oor die algemeen misdaadvry en dit is eintlik ongewoon volgens die inwoners dat die voorval in hulle midde plaasgevind het. Die voertuig is in die Kaapse metro opgespoor, maar die skieter was nêrens in sig gewees nie. Die motief kan ook nie bepaal word nie, aangesien die ondersoek nou in 'n sensitiewe stadium is en inligting word noukeurig deur die polisiebeamptes opgevolg. Geen identiteit is sover vasgestel van beide die skieter en die oorlede nie. Volgens die polisie sal 'n nadoodse ondersoek die presiese oorsaak van die oorledene se dood bepaal. 'n 29-jarige man wat woonagtig is in Kuruman is lewenslang tronk toegestuur weens die verkrachting van sy ouma wat 72 jaar oud is. Hy het saam met sy ouma 'n huis gedeel. Volgens beskikbare inligting het sy ouma hom sedert hy gebore is grootgemaak. Die beskuldigde het een aand besluit om sy ouma te oorval en het tot die afskuwelike daad oorgegaan. Die ouma het met 'n kierie oor die weg gekom. Sy het van haar kleinseun af weggekom en die bure het haar gehelp om 'n saak by die polisie aanhangig te maak. Die polisie het onmiddellik die saak opgevolg en die man is by sy ouma se huis in hegtenis geneem. Die misdaad het in September 2020 plaasgevind. Die saak het wel voor die hof gekom, maar is in 'n latere stadium van die hofrol verwyder omdat die DNA-toetse nie op daardie stadium beskikbaar was nie. Volgens getuienis wat gelewer is, het die hof bevind dat die beskuldigde nie enige berou gehad het oor die gebeure nie. Daar is dus deur die staat aangevra vir die maksimum vonnis. Die howe moet 'n voorbeeld maak van die afgrislike dade en die sulkes uit die gemeenskap wegvat, sodat hulle gerehabiliteer kan word. Die streekhof het seker gemaak dat alles in aanmerking geneem word by die vonnisoplegging en die hof het ook gevind dat die beskuldigde in 2015 reeds 'n vonnis gehad het vir verkrachting. Dit was dus 'n verswaarende faktor en het bygedra tot die oplegging van hierdie lang vonnis. Ook as hy deur die hof onbevoeg verklaar om 'n wapen te mag besit, sou hy eendag wel vrygelaat word. Die onteieningswet sal as 'n strategiese middel gebruik word om grondgeregtigheid te bevorder en sal in werking gestel word, het adjunkpresident Paul Mashatile Vrydag aan begunstigdes van Kailana en Kolumbana in Mthatha in die Oos-Kaap gesê wat titelaktes ontvang het. Ons verseker dat daar geregtigheid en herinstelling in ons land is. So het hy gesê, die minister van grondhervorming en landelike ontwikkeling het benadruk die wet op naturelle grond van 1913 is die oorspronklike sonde wat die regering probeer regstel. Deel van die diplomatiek gespanne verhouding tussen Suid-Afrika en Amerika is die onteieningswet. President Donald Trump het vroeër uitgevaar teen die onteieningswette en het gesê Suid-Afrika doen baie slegte dinge in hulle land. Mashatile het aan die begunstigdes gesê, elk van die titelaktes is iets baie belangrik waarop almal trots moet wees. Dit verteenwoordig sekuriteit, trots en waardigheid, het hy gesê. Grondhervorming is nie net 'n belofte van die verlede wat vervul word nie, maar dit moet 'n fundament wees vir die toekoms wat verwesenlik sal word, het hy gesê.
'n langtermynoplossing is nodig vir die uitreiking van Suid-Afrika se rybewyskaarte. Die enigste masjien in die land wat rybewyskaarte druk, het op 5 Februarie weer die gees gegee en is eers verlede week weer in gebruik geneem. Die masjien breek gereeld en dit sal weer gebeur, is daar gesê. Hulle is die blouligboewe en ek staan daarby en sal dit weer sê, want is presies wat hulle is, so sê Ian Cameron. Die wagte het Mashatile op 2 Julie 2023 vervoer toe hulle insittenis van 'n Volkswagen Polo glo uit 'n motor geruk het en aangeraand het. 'n Lid van die publiek het hierdie voorval op video vasgelê. Mashatile se kantoor het kort na die voorval bevestig dis sy lede wat in die video te siene was. Die lede se tugverhoor is op 7 April 2025 afgesluit. Die vakbond Popcrew doen 'n beroep op parlementêre etiekkomitee om Cameron se uitlatings te ondersoek en toepaslike dissiplinêre stappe teen hom te doen. Hulle versoek ook dat die parlement dit oorweeg om Cameron uit sy voorsitterspos te verwyder, aangesien hy duidelik 'n onvermoë getoon het om sy pligte met onpartydigheid en integriteit uit te voer. As voorsitter van die parlement se portefeulje komitee oor polisie, is dit my verantwoordelikheid om die polisie en sy interne stelsels aanspreeklik te hou, het Cameron aan die media gesê. 'n Voormalige polisiesersant van die Oos-Kaap is tot 20 jaar tronkstraf gevonnis omdat hy 'n tienermeisie wat dieselfde ouderdom as sy seun is in die speurders se kantoor van die Kaimond polisiekantoor verkrag het. Op 8 Augustus 2022, die dag van die voorval, was die polisieman op patrollie in 'n staatsvoertuig toe hy die meisie by die winkel opgelaai het. Hy het haar opgelaai onder die voorwendsel dat hy 'n bykomende verklaring van haar moes kry het met betrekking tot 'n saak van gesinsgeweld wat sy teen haar ex-kerel aanhangig gemaak het. In die kantoor het die beskuldigde die deur gesluit en die slagoffer verkrag. Die jong vrou het die beskuldigde met 'n leebottel oor die kop geslaan en daarin geslag om skreeuend na die aanklagkantoor te hardloop. Die voormalige sersant het tydens die verhoor skuld ontken. Hy het verder beweer hy is aangeraand deur die klaagster wat glo onder invloed van dwelms was. Die beskuldigde het sedertdien die polisiediens verlaat en as 'n sekuriteitswag gewerk totdat hy deur die hof skuldig bevind is. Die hof het beslis dat die voormalige polisieman geen berou vir sy dade getoon het nie. Die rand verhandel nou teen R18.15 teen die Amerikaanse dollar, vergelyke met R19.93 wat in 'n stadium vroeg in April bereik is na die aankondiging van Trump oor nuwe handelstariewe op alle lande insluitende Suid-Afrika. Die binnelandse politiek het nie vroeg in April gemoeder verbeter nie. Trump het donderdag 'n handelspak met Brittanje aangekondig wat die eerste ooreenkoms is wat gesluit is sedert hy president van die VSA geword het. Die markte verwag ook dat daar vordering gemaak gaan word met die handelsgesprekke Saterdag tussen Amerika en China en dat die spanning oor handel tussen die wêreld se grootste ekonomieë sal verminder. 'n Hoofekonoom van Investec sê in 'n nuusbrief die rand word tans meestal deur gebeure in Amerika geraak. Die verwagting dat nog rentekoersverlagings in Amerika van jaar sal voorkom. Die indeks van alle aandele van die JSE is nou 10% hoër as 'n maand gelede. Naweek se skole rugby uitslaa is soos volg: Ben Foster het 26, die Anker 12. Cornwall Hill het 34 aangeteken teen CBC Boksburg se 25. Dr. Malane 43 aangeteken teen Driehoek se 29. Eldorein het 27 aangeteken teen Heugland se 20. Garsies het 53 gekry en Waterkloof 19 punte. Hansmoor het 32 aangeteken teen Sasolburg se 31. Helpmekaar het 36 aangeteken teen Noordheuwel se 0. Keis het 31 teen Westville se 55. Klerksdorp het 22 aangeteken teen Westphalia se 27. Linden het 52 opgestapel teen Queens se 0. Marieviljoen het 15 aangeteken teen HTS Middelburg se 42. Wendel Park het 40 punte teen Nelspruit se 17 gekry. Monument het 31 opgestapel teen EG Jansen wat gewen het met 39 punte. Oosmoed het 29 gekry teen Kempton Park se 26. Randburg het 29 aangeteken teen Dynamica se 18 punte. Transvaal het 20 aangeteken teen Rustenburg se 13 punte. Dale College het 13 aangeteken teen Queens College se 21. DF Malherbe 10 gekry en Westerring 31. Vryheidsburg het 48 punte gekry teen Hudson Park se 21. Grey High School het 27 aangeteken teen Wynberg se 32 punte. Malhout 34 opgestapel teen Graafrenet Volksskool se 17. Pearson het 10 aangeteken teen Nico Malan se 18. Selborne College het 27 gekry teen Portrex se 16.
In die Suzuki Stadion in Kimberley was die manne van die Noord-Kaap gasheer vir hulle buurmanne, die Toyota Cheetahs. 'n Harde wedstryd het gevolg met verskeie drieë wat vir beide spanne gevolg het. Een verbroude verdoelskop na die pale het verseker dat die Cheetahs nie die knoop kon deurraak om die Griquas te wen op hulle eie veld nie. Die eindtelling op die bord was 'n ware weerspieëling van wat gedurende die wedstryd verloop het. Die Suzuki Griquas het as oorwinnaar seker gemaak dat hulle tweede op die SA beker se punteleer bly. Geberra was die OP Olifante, die gasheer vir die Sanlam Cavaliers, maar moes dit nie buig teen die besoekers. Na harde wedstryd was die Cavaliers die wenners met 'n telling van 36 vir die Cavaliers en 32 vir die tuisspan, die OP Olifante. In die Barnard Stadion in Kempton Park was die Valke die gasheer vir die Grens Bulldogs. Hier sou die Valke die krane oopgemaak en 'n goeie hardloop rugby tentoongestel. Dis duidelik, hulle het voorbereiding en wedstrydplan het gewerk soos geoefen deur die week. Alle krediet aan die Valke se afrigtingspan. Die finale telling was 'n groot 72 punte vir die Valke en 28 vir die besoekende Bulldogs. In Wheeling Park wat in Potchefstroom geleë is, het die Luiperds gasheer gespeel vir die besoekers, die Pangele SWD Arende, en het met goeie spel gesorg dat hulle toeskouers waarde vir hulle geld gekry het. 47 waardevolle punte is opgestapel teen die Arende se 35 punte. In die Downtouch Stadion in welkomste stad van goud in die Noord-Vrystaat het die Nova Wit Griffins, die Airleague Pumas, wat tans onoorwonne is in die SA beker reeks, die stryd aangesê, maar einde ten laaste het die Griffins se beplanning nie uitgewerk nie. Die Pumas was net in alle fasette die baas gewees. Krediet vir Jamie Stonehouse en sy span van die Noorde. Hulle wedstrydplan het soos in die verlede gewerk en sy manne deurgedruk en welverdiend as die wenners uit die stryd getree. 1-3 is deur die Nova Wit Griffins aangeteken. Die eindtelling was 7 vir die Griffins en 50 punte vir die Airlink Pumas. Die puntestand lyk na 9 wedstryde so vir die SA beker reeks. In die eerste plek is die Airlink Pumas op 45, in die tweede plek die Suzuki Griquas op 42, in die derde plek die Toyota Cheetahs op 34, die vierde plek word ingeneem deur die Sanlam Cavaliers op 32, die Valkas in die vyfde plek met 30, die Nova Wit Griffins is 6de met 26 punte, in die 7de plek is die OP met 21, die Luiperds is in die 8ste plek met 10 punte, gevolg deur die SWD Arende op 8, en in die laaste plek is die Bulldogs met 3 punte. Die naweekse VRK wedstryd uitslaa lyk so: die Sharks het 29 aangeteken teen die Ospreys se 10, Munster het 38 opgestapel teen Ulster se 20 punte, die Bulls het 45 aangeteken teen Cardiff Rugby se 21, Benetton het 33 aangeteken teen Glasgow Warriors se 7, die Stormers het 48 punte gekry en die Dragons 12, Leinster het gesorg vir 'n goeie wedstryd en 76 aangeteken teen Zeebrugge se 5 punte. Connacht het 21 aangeteken teen Edinburgh se 31, die Leeu's het gister gespeel en was die gasheer vir die Scarlets, maar het die knie gebuig met 19 vir die Leeu's en die Scarlets 32 punte. Die punteleer tans staan na 17 wedstryde so. In die eerste plek is Leinster met 72 punte, in die tweede plek is die Bulls op 63 punte, die Glasgow Warriors is derde met 59 punte, die Sharks in die vierde plek met 58, die Stormers in die vyfde plek ook met 50, in die 6de plek is die Scarlets met 48 punte, in die 7de plek is Benetton met 46, Munster ook op 46, in die 8ste plek, in die 9de plek is Cardiff ook op 46, Edinburgh is in die 10de plek met 44 punte, gevolg deur die Ospreys met 38 punte, in die 12de plek Ulster ook op 38, in die 13de plek is die Leeu's met 35, gevolg in die 14de plek deur Connacht ook op 35, in die 15de plek is Zeebrugge met 29 punte. Yannick Sinner is vol lof vir die passievolle ondersteuning wat hy in Rome ontvang het. Die Italiaanse wêreldnommer 1 het Mariano Navone van Argentinië voor meer as 10.000 toeskouers in die Foro Italico stadion gewen. Hy het Navone in skoonstelle met 6-3 en 6-4 gewen. Arina Sabalenka het gister die ronde van 16 van 'n Italiaanse oopgehaal, maar moes 'n stel agterstand uitwis om Sofia Kenin in 'n taai-stryd met 3-6 en 6-3 en nog 6-3 te wen. Sabalenka, die eerste gekeerde, sal nou teen Marta Kostyuk te staan kom, wat Leila Fernandez met 6-4 en 6-2 gewen het. Arthur Fils het in 'n spannende wedstryd teruggeveg om Stefano Tsitsipas met 2-6, 6-4 en 6-2 te wen. Fransman het nou 'n afspraak met Alexander Zverev, die verdedigende kampioen, wat Vilas Gaubas met 6-4
en 6-0 gewen het. Daniel Medvedev het Alexei Popyrin met 6-4 en 6-1 ook gewen. Johan Zarco het gister in moeilike weersomstandighede op Le Mans skitterend gejaag om die eerste Fransman in 71 jaar te word om die Franse MotoGP te wen. Frankryk se vorige wenner op Le Mans was Pierre Monneray in 1954. Swaar reën het die baan baie gevaarlik gemaak. Francesco Bagnaia van Ducati Lenovo het in die 4de draai ook gegly, maar kon sy motorfiets beheer. Fabio Quartararo van Monster Energy Yamaha, nog 'n tuisgunsteling, het in die 5de ronde met Brad Binder van Suid-Afrika kontak gemaak en albei het op die grys beland. Die Suid-Afrikaner van die Red Bull span het later 'n tweede keer geval en sy wedren was oor. Marc Marquez is die voorloper op die punteleer met 171 punte. Die bywoningssyfer vir die naweek se Franse MotoGP was 311.000 mense. Die volgende MotoGP wedren is die Britse byeenkoms op Silverstone op 25 Mei. Soortgelyk aan hulle kragmeting met Australië, was die junior bokke volstoom uit die blokke en het na 14 minute reeds met 19 teenoor 0 teenoor die Kiwis voorgeloop. Hulle het eintlik verloor met 48 punte teenoor 45 vir die junior bokke. Albei Bester op binnesenter en Sempiwe Ngobesi loskopstit en Siposetso Mnebele op haker het almal gedruk voordat die Nieu-Zeelanders enige punte kon aanteken. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel for you. Jy kan vir Diana of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons Weerberg Vriestreek lyk so: Messina 1624, Polokwane 29, Lepalale 1323, Mbombela 1224, Mahikeng 922, Pretoria 1322, Johannesburg 1021, Ermelo 27, Richards Bay 1624, Pietermaritzburg 28, Durban 1521, Port St Johns 1422, Bethlehem 4 en 16, Bloemfontein 6 en 17, Allewal Noord 5 en 17 grade Celsius, Welkom 8 en 19, Vryburg 6 21, Kimberley 8 en 19, Appington 10 23, Prieska 8 en 20, Springbok 10 21, Karasburg 11 24, Keetmanshoop 10 23, Mariental 9 23, Alexanderbaai 14 22, Brandvlei 10 21, Loederitsbaai 17 25, Vredendal 11 24, Kaapstad 14 en 17, Sutherland 6 en 17, George 12 en 16, Jeffreys Bay 12 en 20, Cabarra 11 23, Graaff-Reinet 8 en 20, Oos-London 10 22, De Aar 7 en 18, Multino 4 in die oggend, 16 in die middag, Beaufort Wes 11 en 22 grade Celsius. Ons markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R18 en 20 sent teenoor Amerikaanse dollar, die Australiese dollar kos R11.70, die euro verhandel teen R20 en 44 sent, die pond kos R24 en 17 sent, die yen kos 12 sent, die prys van silwer is $32.73 Amerikaanse sent per fyn ons, die prys van goud is $3.326 per fyn ons, die prys van Brent olie is $63.90 Amerikaanse sent per vat. Gedagte vir die dag: storm sal op jou pad kom, daar is lig in die toring, hou rigting, aanhou oorwen, voorspoed sal volg, 'n suksesvolle reis vir jou. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe. 'n aangename dag en week word vir julle toegewens.